Psalm 56 vers 1 tot 14. U het my trane opgeskryf. Vir die koorleier op die wysie van die duif in die veraf bome. Van Dawid, 'n gedig met die verwysing na die gebeurtenis toe die Filistyne hom in Gat gevang het. Wees my genadig, o God. Daar is mense wat my agtervolg. Die hele dag val my vyande my aan. My aanvallers agtervolg my sonder ophou en baie val my aan, o Allerhoogste. Die dag wanneer ek bang word, sal ek net op U vertrou. In God, wie se woord ek prys, in God is my vertroue. Ek sal nie vrees nie. Wat kan mense aan my doen? Die hele dag verdraai hulle wat ek sê. Hulle bose gedagtes is teen my gerig. Hulle span saam en hou my dop en beloer my tree vir tree, gretig om my dood te maak. In die lig van hulle sondes kan hulle enigsins ontsnap. O God, bring hulle tot 'n val in U toorn. U het my ellende raak gesien. U het my trane opgevang. U het dit opgeskryf in U boek. Die dag dat ek na U roep om hulp, val my vyande terug. Dat God aan my kant is, weet ek beslis. In God, wie se woord ek prys, in die Here, wie se woord ek prys. In God stel ek my vertroue. Daarom sal ek nie bang wees nie. Wat kan 'n gewone mens aan my doen? My geloftes aan U sal ek nakom. O God, aan U sal ek dankoffers bring, want U het my van die dood gered. U het my voete van struikeling bewaar, sodat ek saam met God kan loop en kan lewe in sy lig. Psalm 57 vers 1 tot 12. Here, U trou is hemelhoog. Vir die koorleier op die wysie van Moenie verwoes nie. Van Dawid, 'n gedig met verwysing na die gebeurtenis toe hy in die grot van Saul al weggevlug het. Wees my genadig, o God, wees my genadig. Ek soek skuilings by U. In die skaduwee van U vlerke sal ek skuil totdat die onheil verby is. Ek roep tot God die Allerhoogste, tot God wat gereed is om te help. Uit die hemel antwoord hy en red my. Hulle wat my wil vernietig, sal hy verneder. Sela. God sal sy trou en waarheid stuur. Ek is omring deur leeu's, tussen bloeddorstige mense wat my wil verskeur. Hulle tande is soos spiese en pyle, hulle tonge so skerp soos swaarde. O God, mag U geprys word ver bo kan die hemele en U heerlikheid besing word oor die hele aarde. Hulle het vir my voete 'n lokval gestel. Ek voel teneergedruk. Hulle het 'n gat voor my gegrawe, maar het self daarin geval. Sela. Ek vertrou geheel en al op U. Op U, o God, vertrou ek onwrikbaar. Ek wil lofliedere sing. Word vroeg wakker, sê ek. Harp en lier word wakker. Ek wil die dagbreek wakker maak. Voor die volke wil ek U prys, Here. Tussen die nasies wil ek U lof besing. Want U trou is hoër as die hemele. U waarheid reik tot in die wolke. Mag U verhewe wees tot bo die hemele, o God, en U heerlikheid erken word oor die hele aarde. Psalm 58 vers 1 tot 12. God se oordeel is regverdig. Vir die koorleier op die wysie van Moenie verwoes nie. Van Dawid, 'n gedig. Julle wat regeer, is julle uitspraak regtig regverdig? Is julle beslissings oor mense billik? Nee, in julle gedagtes beplan julle reeds boosheid. Met julle eie hande versprei julle geweld in die land. Bose mense is so vanaf geboorte, Van kleintyd af praat hulle leuns. Hulle gif is soos die gif van slange. Hulle is soos 'n adder wat doof is en nie luister na die slangbesweerder nie, hoe bedrewe die besweerder ook al is. God, slaan hulle tande stikkend in hulle mond. Here, breek die slagtande van hierdie leeu's. Laat hulle verdwyn soos water wat wegsypel. Laat hulle vertrap word soos droë gras, soos 'n misgeboorte wat wegsmelt, soos 'n doodgeborene wat nie die son sien nie. Vinniger as wat 'n pot warm word oor 'n doringvuur, sal God hulle wegvee, sowel jonk as oud. Die getroude sal bly wees by aanskoue van die vergelding. Die bloed van die goddeloses sal hy afwas van sy voete. Dan sal almal sê, daar is regtig beloning vir die wat toegewyd lewe. Daar is beslis 'n God wat regverdig oordeel op aarde. Psalm 59 vers 1 tot 18. God is in beheer van sake. Vir die koorleier, op die wysie van Moenie verwoes nie, van Dawid, 'n gedig, na aanleiding van Saul se opdrag dat Dawid se huis omsingel moes word om hom dood te maak. Red my van my vyande, o God. Laat my vyande my nie in die hande kry nie. Bevry my van die wat boosheid bewerk. Red my tog van die wat bloeddorstig is. Want kyk, hulle lê my voor. Gedigte mense span saam teen my, al het ek nie oortree of gesondig nie, Here. Hoewel ek onskuldig is, bestorm hulle my, gereed vir die aanval. Ontwaak en help my. Kyk tog wat hulle doen. O Here, God die Almagtige, God van Israel, gryp tog in en straf al die nasies. Betoon geen genade aan die bose verraaiers nie. Sela. Hulle kom terug in die nag. Hulle grom soos honde wat in die stad ronddwaal. Kyk hoe hulle my beledig met hulle monde. Hulle wys hulle tande terwyl hulle dink, wie sal ons hoor? Maar, Here, U lag vir hulle. U spot met al die nasies. My sterkte, op U wag ek, want U, o God, is my skuilplek. My getroue God sal my tegemoet kom. God sal my laat neersien op my vyande. Moenie hulle dadelik doodmaak nie, want my volk vergeet so gou. Laat hulle styer deur U krag en bring hulle tot 'n val, Here, ons skuld. Weens die sonde uit hulle mond, weens die woorde van hulle lippe, laat hulle gevang word deur hulle hoogmoed. Weens hulle vervloekings en hulle leuns, vernietig hulle in U toorn, wis hulle geheel en al uit. Dan sal hulle weet dat God in Jakob regeer en tot by die einde van die aarde. Sela. Hulle kom terug in die nag. Hulle grom soos honde wat in die stad ronddwaal. Hulle aas rond op soek na kos, maar kry nie genoeg nie. Dan chank hulle. Maar ek sal sing van U mag en in die oggend jubel oor U trou, want U was my toevlug, 'n veilige skuilings in tye van nood. Ek sing lofliedere vir U, my sterkte, want God is my skuilplek. U is my troue God. Psalm 60 vers 1 tot 14. God is die oorwinnaar. Vir die koorleier, op die wysie van die lelie, 'n getuienis, 'n gedig van Dawid, bedoel vir die onderwysing met verwysing na sy geveg teen die Arameërs van Mesopotamië en die Arameërs van Sob. Toe Joab teruggekeer het en 12.000 Edomiete in die Soutvlakte verslaan het. U het ons verstoot, o God, ons verdediging afgebreek. U was vir ons kwaad, herstel tog U guns oor ons. U het ons land geskit en dit oopgeskeur. Heel tog die krake, want dit stort ineen. U het die volk laat swaar kry, ons wyn laat drink wat ons laat slinger. Vir die wat U dien, het U 'n vaandel gehys, 'n versamelplek teen die boogskutters. Sela. Red ons met u krag en help ons sodat u u geliefde volk kan red. In sy heilige woonplek het God gesê: As oorwinnaar sal ek Sichem verdeel en die vallei van Sukkot uitmeet. Gilead is myne, ook Manasse behoort aan my. Ephraim sal my krygsmanne voortbring en Juda sal my konings oplewer. Moab sal my dienaar word en Edom sal my slaaf wees. Oor Filistea juig ek as oorwinnaar. Wie sal my lei na die versterkte stad? Wie sal my na Edom toe bring? Het U ons verwerp, o God? Sal U, o God, saam met ons leers opruk? Help ons tog teen ons vyande, want menslike hulp is waardeloos. Met God se hulp sal ons seëvier, want hy sal ons vyande vertrap. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.